Wat het tog van Heksie geword? Blaas weer jou toeter, Karel. Dis nie goeie maniere nie, Blommie. Ek sal maar gaan kyk waar sy is. Jo, hallo julle twee. Daar is sy nou. Heksie, waar draai jy so lank? Ons het vir jou gewag by my huis. Jy onthou tog dat ons gaan vis vang, Lavinia? Ja, Karel. Nou kom dan, jy moet vir Kwaadjie hulle gaan oplaai. Ek kan nie, want ek soek my motor. Is jou motor dan weg? Ja, hy was gisteraand nog daar onder die boom en vanoggend is hy weg verloor. O, Heksie, dalk het die gifappeltjies jou motor gesteel. Hulle het al probeer. Ja. Ek gaan met my besem oor Gifappeltjie land vlieg en kyk of my kar nie daar is nie. Goed. Ek sien, en as jy hom daar sien, kom roep jy ons om jou te help. Dankie, Karel. Intussen sal ons vir Kwaadjie gaan sê dat ons liewer môre sal gaan visvang. Die ou motortjie lyk mooi, hè? Ja, daai Lavinia, ek sal hom nooit herken nie. Ah, Waar is die geel heks? Sy moet kom sê of die verf reg is. nee, sy slaap seker man. Sy het mos gesê sy is so moeg van laasnag se stelery. Want is ons wat moeg moet wees. Ons het haar van Blommeland af in die motor gestoot. En toe moet ons dit nog verf vang. My motor is weg. Ek gaan ook nou bietjie slaap. Hey, Borrie, dis daai dom heks. Sy nou sy herken haar motor. Stil, man, sy sê jy hoor. Ai, o. Waar kry julle daai mooi perskar? En dis 'n geel Karel Nosel. O ja, ek het 'n bietjie vergeet van geel. Waar kry julle hom? Ons Maar iemand het hom vir geel heks gemaak. Het julle nie dalk my kar gesien? Hy is so swarterig. Nee, ons het hom nie gesien nie, maar ons sal vir jou sê as hy dalk hier langs kom. Ai, dankie julle. My motor is En toe wat sê hulle, waar is dit? Weet julle nie ek slaap? Oh, ekskuus tog, ons het nie geweet nie. Ons het sommer gelag vir daai dom heks wat nie eers haar kar geken het nie. Was sy hier? Oh ja, sy soek haar kar. Julle onnoosel goed. Hoekom het julle haar nie gevang nie, hè? Ons het nooit daaraan gedink nie. Nee, hoekom moet ons haar nou juis vang? Ek meen dit is om my te leer bestuur. Of wil julle my vir ewig in die ding rondstoot? Ai nee, dit wil ons nie doen nie. Ons sal seker aan 'n plan moet dink hoe om haar te vang. As ons nou nie ons rukke uitlaat wil hê nie. Wat sê jy? Nee, niks nie. Ek sê ons moet 'n plan maak. Presies, en hoe gouer hoe beter. Ja. Het jy toe niks in Gifappeltjieland gekry nie, Heksie? Nee, Karel. Daar's net 'n geel kar. 'n Geel kar. Ja. Corrie en Berry sê dis die geel heks sinne. En waar sê Kerry en Borrie kry sy dit? Iemand het dit vir haar gemaak. Is jy seker dis die jou motor nie, Heksie? Ek wil nou nie snaaks wees nie, Blommie, maar my kar is nie geel nie. Miskien het iemand dit geverf. Ai, o. Ek dink ons sal môre gaan ondersoek instel. Ja, ons kan nie nou gaan nie, want dit is net nou donker. Mattheusie. Mattheuus, waar is jy? Die stouterd vang seker weer motte. Ek sal maar in die kombuis vir hom gaan wag. Nou gaan sy seker slaap. Nee, kyk sy maak net die agterdeur toe nie. hè. Ek sê ook, Kerry, ons gaan niks sukkel om in die huis te kom nie. Nee, ons moet haar nou net 'n okasie gee om aan die slaap te raak. man. Ja, bene goed vasgebind. Ja man, sy kan maar wakker word. Sy sal nie kan weghol nie. Ja, bind jy nou haar arms vas, dan bind ek haar mond toe. Ja. Ai, ai, o. Wat maak julle in my kombuis hè? Bedank mond. Maar ons moet haar by die waantjie kry. Kom nou. Ai, En toe, het jy lekker geslaap in die waantjie, hè? Sies julle naries, vir wat vang julle my? Jy moet my leer om daai motor te bestuur. Ek kan net my eie motor bestuur. Dit is jou motor onnoosel. Is nie. My motor lyk nie so nie. Is man, ons het hom net gewerk. Moenie anders dry nie. Laat sy in die kar klim en kyk. Wat los aan 'n borrie? Toe roer julle. Ai, o, dit is my motor. Ja, ons het mos vir jou gesê, Maar maar nou is dit my motor. Wat gaan ons met haar maak wanneer sy jou klaar geleer het, Geelheks? Ons gaan haar vir ewig in die tronk gooi. Ja nee, daar sit een lasmos minder in Blommeland. Ek gaan geen in julle ou tronk bly nie. Keer haar! Keer, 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 jy ja, man, jy kom ons vlieg jy leeg. Jy moenie net jy gaan wegkom Ek nie. vlieg tot bo kan die motor en spring in jy leeg. Ja, man. Ai, o. Toe maar, vir jou sal ek nog kry. Ag, jy sê dit altyd. Totsiens ou perse. Geel! Geel! Ek sê geel heks nie pers nie. Ek is seker die gewappeltjies het Heksie gevang, Karel. Ja, Blommie, ons moet dadelik na haar gaan soek. Ek wens jy het jou helikopter hier gehad. Maar ek hoor mos, Dis Heksie met haar geel kar. Jo, hallo julle. Heksie, was jy toe in Gifappeltjieland? Ja, Corrie en Barry het my gevang. ek stel voor ons gaan kombuis toe, dan kan Heksie oor 'n bekertjie melk vir ons alles vertel van Kerry en Borrie. Ja, en daarna kan ons die verf van haar motor afwas. Nee, ek hou van my kar so pink. Dis eintlik 'n geel O Heksie. ja, ek raak 'n bietjie deurmekaar met pink en pers en geel. Hier woon liewe Heksie, en so lyk haar huis, waar al haar vriende sal woon, en haar sterretjies kombuis. Hulle noem my liewe Heksie, Malafina is my naam. Ek is die slimste heksie wat ek ken en ek was al op die maan. Nou ken ons liewe Heksie, en sal haar nooit vergeet. Kom kyk weer na ons storie, as julle nog wil weet.